Hallo en welkom by vandag se video. In hierdie sessie gaan ons sleutelmodelle ondersoek wat die verhouding tussen besigheids- en inligtingstelsels verduidelik. Jy sal leer hoe tegnologie organisatoriese doelwitte ondersteun en dryf en hoe die begrip van hierdie modelle kan help met die ontwerp van effektiewe strategieë. Kom ons begin. Porter se waardeketting toon hoe is waardetoevoegende aktiwiteite ondersteun vir mededingende voordeel, terwyl die hulpbrongebaseerde beskouing sien is as 'n unieke bate vir langtermyn sukses. Die Leavitt diamant beklemtoon hoe mense, take, tegnologie en struktuur moet ooreenstem vir effektiewe is gebruik. Inligtingstelsels word beskou as 'n integrale deel van organisatoriese prosesse wat insette, verwerking en uitsette verbind. Byvoorbeeld, Porter se model toon dat is logistiek verbeter, terwyl Rupf beklemtoon hoe dat 'n analise mededingende, moeilik repliseerbare waarde kan bied. Dankie dat jy ons video gekyk het oor hoe inligtingstelsels besigheidsdoelwitte ondersteun deur middel van sleutelteoretiese modelle. Om hierdie modelle te verstaan, help organisasies om tegnologie met hul doelwitte te belyn vir meer effektiewe strategie en implementering. Sien jou volgende keer.